Goeiemôre en welkom by Maandagoggend Genade, episode 3. Vandag wil ek vir jou iets sê wat dalk snaaks gaan klink. Hou op spartel. Jy wil alles reg kry en jy wil alles gedoen kry, maar daai gejaag en hy innerlike paniek maak jou moeg. En weet jy wat? Dis nie altyd die lang to-do list wat jou uitput nie. Dis die tyd wat jy mors deur aan te hou beklemtoon hoe min tyd en hulp jy vandag of die week gaan hê vir jou lang to-do list. Hierdie week wil ek jou nooi om na iets anders toe te kyk, om iets anders te doen. En dit is om te rus. Nie net fisies nie, maar geestelik. Rus in sy genade. Dis tyd om op te hou spartel, om te begin beplan uit 'n plek van vrede. Gaan sit. Vat jou to-do list en sif dit. Nie alles op daai lys is vir vandag nie. Nie alles is vir jou om te dra nie. Nie alles dra lewe nie. Hierdie week mag jy afskakel, uitsny, doof wees vir onnodige geraas en weer fokus op die plan wat God saam met jou beplan het. Jy is nie geroep om heeltyd te hardloop sonder rigting nie. Daar is 'n tyd en 'n plek vir alles. Maar as jy nie rus nie, dan sien jy nie die tyd of die plek raak nie. Voor jy ja sê, voor jy jouself oordoen, voor jy weer spartel, stel bakens. Besluit wat jou energie werd is en wat nie. Romeine 12:11 sê, moet nie in julle toewyding verslap nie. Bly geesdriftig, dien die Here. Maar onthou, jy kan nie uit 'n leë plek wat niks het dien nie. Prediker 3:1 sê, daar is 'n tyd vir alles en 'n tyd vir elke saak onder die hemel. Selfs vir rus, selfs vir herstel en selfs vir herbeplanning. Dit is so nodig dat jy vandag teruggaan na die drawing board toe. As jou lewe de mekaar is, jy mag herbeplan, jy mag oorbeplan as jou plan tot nou toe nie gewerk het nie, of het nou by die huis, by die werk, by die skool, waar ook al is, jy mag herbeplan, maar beplan. My slotgedagte is, jy kan nie alles doen nie, maar jy kan alles doen wat reg is vir jou. En jy kan dit doen in rus en nie in paniekie. As jy so nervous en paniekerig is, dan kry jy in elk geval niks reg nie. Ek is Maggie. My gebed is dat jy hierdie week sal kies om te rus en jou plan so aan te pas dat dit vir jou begin werk en nie jy vir die plan nie. Tot volgende maandag. Maandagoggend genade.